Vanaand is sommer net 'n lekker Vrydag aand. Vuurtjie brand en raai, toe ek daar by die slaghuis kom, toe lê die goed vir my en kyk. Ingelid en pragtig gesny. Hulle noem hulle self platrib by die bees. En ek dink toe wel, speserye, bliksem se speserye, die Yankee geur gaan nogals goed kan werk op hierdie. En aan die ander kant van die platrib en op die sykante gooi ek dag 4. Dit is 'n baie spesiale spesery, baie lekker. En met die storms wat op pad is in die Kaap, is die aand voor die storms gewoonlik die mooiste. Hierdie vuurtjie brand ek, laat hom spesifiek brand. Ek sit hierdie platrib hoog, laat hy die vet kan uitbrand sonder dat hy die vleis brand. En heeltyd brand daar 'n pragtige vuurtjie. Kyk net daaronder. As ek my vrou se talent van digkuns gehad het, het ek nou 'n gedig geskryf. Die groot ding is met so 'n potensiële taai vleis is, hy moet tyd hê om op die vuur te lê. Jy moenie 'n vinnige braaitjie met hom maak en laat mamma of ouma jou aanjaag nie. Jy moet sit en lekker kuier. En as jy hierdie platribbe tyd gee, dan kan jy sien hoe word hy sag eintlik van hierdie lekker hitte wat daar lê. En stoute seentjie wat ek is, het ek besluit ek wil so 'n bietjie onder die rok inkyk. So van onder af. Maar kyk net wat sien ek, hoe sizzle hierdie goed hierso op die vuur. Duidelik doen die vlamme hulle deel daarso. En dan is dit tyd om af te haal omtrent. Jy kan sien hierdie goed is reg. Mamma raak nou ongeduldig, want dit is daarom nou al 'n tydjie op die vuur. Ek weet nie wat is die rede nie, maar die vleis moet nou reg wees en ja, hulle is reg. Kyk net hoe mooi. En met die opskepslag, 'n lekker boerewors, 'n dik platrib en 'n heerlike braaibroodjie. Jette mense, ek het geëet en geëet.